Goeiemôre. Ek het eergister vir julle vertel van my ou boot wat die see baie goed ken en hoe veilig ek is wanneer ek saam met hom scuba. Want wat hy ook al vir my sê, dit doen ek en solank as ek dit doen, dan weet ek ek is veilig. Gister bel Louis my en hy sê vir my, ja, maar hoekom vertel jy nie 'n bietjie vir hulle wat gebeur wanneer jy nie vir my luister nie? Nou ja, dit is dan toevallig ook vandag se tema. Wat gebeur wanneer jy nie luister nie? Verlede jaar was ek op 'n stadium alleen by my ouers gewees. Het was 'n pragtige dag. Ouboet se paddelskie daar gelê en ek het vir ouboet gebel en gevra, "Ouboet, as ek 'n bietjie wil gaan paddelskie ry, wat moet ek doen?" Ouboet sê vir my, as hy vir my goeie raad het, moenie gaan nie. Nou, oor 'n vrystater wat klaar besluit het, hy gaan op die dam by die bootjie ry, te sê hy mag nie gaan nie, dit sou nou nie gebeur nie. So ek moet sê vir my dan, as jy dan nou moet gaan, daar's 'n wit paal op die rotse onder, sorg dat jy aan die regterkant van die paal bly. Ek is af see toe en ek moet erken, ek het nie die land lekker dop gehou nie, en toe ek weer sien, toe is ek aan die verkeerde kant van die paaltjie en ook in die wit water. Wit water het my uitgespoel oor die rotse en ek was flenters. My rug, my bene, genadiglik nie my kop nie, maar ek was flenters gewees. Wat gebeur wanneer jy nie luister nie? In Jesaja 1 word die verhaal vertel van God se volk wat nie na hom wou luister nie. In vers 4 staan daar: 'n bees ken sy eienaar en 'n donkie die krib van sy baas, maar Israel ken my nie. My volk het geen begrip van wat ek doen nie. Elende wag vir julle, sondige nasie, volk met skuld belaai, geslag wat verkeerd handel, julle wat net afbreek, wat my die Here verlaat het, my die Heilige van Israel verag en vir my die rug gedraai het. Daar is nie meer plek waar nog aan julle geslaan kan word nie, en tog hou julle aan om van my af weg te draai. Die hele kop is vol seerplekke, die hele gestel is verswak, van kop tot tone is daar nie een plek heel nie. Dit is die ene kneusplekke, hale en rouwonde, hulle is nie skoongemaak of verbind of met salf behandel nie. So, wat gebeur wanneer ek nie na God luister nie? In die eerste plek, ek is die een wat seer kry. Maar dan die goeie nuus van God se kant af in vers 18. Selfs al kom die volk nie en maak alles reg soos wat die Here van hulle vra nie, sê die Here in vers 18, kom tog in elk geval, laat ons die saak met mekaar uitmaak. Al was jy skarlakenrooi van sonde, julle sal wit word soos sneeuw. Al was julle purperrooi, julle sal wit word soos wol. As julle gehoorsaam wil wees, sal julle die goeie van die land eet. Maar as julle weier en opstandig bly, sal die swaard julle eet, want dit is wat die Here gesê het. Wanneer ek nie luister nie, kan dinge lelik skeefloop. Maar nog steeds die Here wat vir jou uitnooi en sê, kom tog na my toe, dat ons hierdie saak met mekaar uitmaak. Kom ons bid saam. Here, ons moet vandag voor U bely dat so baie keer volg ons eie koppe en stamp ons eie koppe en kry ons en mense naby aan ons so seer. Dankie Here dat ons heeltyd vir U met oop arms kan sien wag vir ons, dat U vir ons uitnooi en sê kom tog dat ons hierdie saak met mekaar uitmaak. Here, help vir ons om gehoorsaam te wees en help vir ons daar waar ons seer het as gevolg van ons eie ongehoorsaamheid, dat ons heeltyd sal weet, U arms is oop vir ons. Ons vra dit in die naam van die Vader en die Seun en die Heilige Gees. Amen. God is lief vir jou. Maak nie saak wat met jou gebeur het of hoekom het met jou gebeur het nie. Hy nooi vir jou en sê, kom tog, dat ons die saak met mekaar uitmaak. Mooi dag vir jou in God se liefdevolle en versorgende teenwoordigheid.